Goeienaand geliefdes in die Here, baie dankie dat ek weer eens van jou tyd kan inneem en vir jou boodskap stuur waarna jy kan luister tot eer van die Here en saam met ons bid. Laat hierdie Josua reeks weer lewendig word in elkeen van ons harte. Ek sal versoek dat ons almal sal asseblief terugvoering gee met betrekking tot dit as jy wil en as jy kan, om vir my net te sê, ja, thumbs up, die ding werk vir jou of die ding werk nie vir jou nie. Ek wil vanaand met jou praat oor die tweede deel van die woorde, soos ek met Moses gewees het, so sal ek met jou wees. Hierdie was 'n goddelike belofte en ons het gister daaroor gesels en ek wil vanaand weer daaroor praat, want hierdie teenwoordigheid van God saam met Josua, soos hy met Moses was, het werklik waar die verskil gemaak tussen die volk van die Here en die res van die wêreld. En ons het weer gelees daar vanaf vers 1 tot en met vers 5 waar daardie belofte deurkom. En ek het vir julle geleer en gesê dat daardie dag toe ek die tweede deel, die 12de van die eerste maand met julle gepraat het oor hierdie boodskap, het ek vir julle genoem dat vir Moses was God 'n werklikheid. Wanneer ek kyk in Eksodus 33 vers 14 en 15, is dit vir my baie duidelik dat God was vir Moses 'n werklikheid. Hy was nie 'n feeverhaal nie, hy was nie 'n ek dink hy's daar nie, dit was nie vir hom 'n geval van ek hoop hy's daar nie, dit was nie vir hom 'n geval van miskien is hy daar, miskien is die ateëste reg, miskien bestaan hy nie, nee, vir Moses was God 'n werklikheid. God het bestaan. God het homself aan Moses geopenbaar. God het Moses leer ken as die God van Abraham, Isak en Jakob. En hierdie God was saam met Moses gewees. En hierdie God het beloof, ek sal met jou wees. Ek is met jou Moses, gaan terug Egipte land toe, ek is met jou. Eksodus 3 vers 2 tot 6 is die belofte van die Here baie kragtig aan Moses gegee. En in vers 11 en 12 van daardie gedeelte was dit bevestig, kragtig bevestig. En ek blaai net gou soontoe om dit net saam met jou te lees, want ek dink dit is baie belangrik dat ek en jy dit sal lees. Die woord van die Here sê daar in Eksodus die 3de hoofstuk vanaf vers 2 tot 6. En Moses sê, laat ek nader gaan en hierdie groot verskynsel bekyk, waarom die doringbos nie verbrand nie. Toe sê die Here vir hom, moenie nader kom nie, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waarop jy staan is heilige grond. Prys die Here. En dan beloof God vir Moses in vers 11 en 12. Maar Moses het tot God gespreek, wie is ek, dat ek na Farao sou gaan en dat die kinders van Israel self uit te lei? En die Here sê vir hom in die 12de vers, ek sal met jou wees en dit sal vir jou 'n teken wees dat ek jou gestuur het. 'n Teken, wat is die teken? As jy die volk uit Egipte gelei het, sal julle op hierdie berg God dien. Dit is baie duidelik dat hierdie man het God ervaar as 'n werklikheid. En ek wil vanaand na jou toe kom en ek wil vanaand vir jou sê dat ons moet nooit vergeet nie. Ons moet nie probeer glo dat God is nie. Ons moet weet hy is en hy bestaan in ons lewe. Want in hierdie laaste dae, kind van die Here, gaan dit die absolute verskil wees tussen almal om ons en saam met ons. Die wat saam met ons is, gaan God in hulle lewe hê. Die wat teen ons werk, wel, ek is jammer dat dit sal gebeur, maar die verskil tussen ons en die res van die wêreld, gaan wees God met ons. Die woorde, God met ons. Hierdie woorde, ek sal met jou wees, het in Moses se lewe wonders en tekens bewerkstellig. Ek wil dit weer sê, die teenwoordigheid van God in Moses se lewe het skokgolwe veroorsaak in Kanaan, toe hulle nog nie eens daar was nie. Die Bybel leer my, Josua 2, en ek lees vanaf vers 8. Hy sê, en voordat hulle gaan slaap het sy op die dak geklim na hulle toe. Dit is nou Rahab. En aan die manne gesê, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het en dat die skrik
vir julle op ons geval het, en al die inwoners van die land vir julle bewe, want ons het gehoor dat die Here, hoor nou mooi, ons het gehoor dat die Here, en dit sê vir my, dat die heidense wêreld, die Kanaaniete, die Jewiete, almal het God geken. Hulle het geweet wie God is. En toe God saam met Moses gaan, jy moet die ene onthou, God het gekies om saam met Moses te wees. En toe God kies om saam met Moses te wees, het begin wonders en tekens, maar daardie teenwoordigheid van God het skokgolwe veroorsaak in die beloofde land in. Die Israeliete was nog nie eens daar nie. Die Israeliete het nog nie eens deur die Jordaan gegaan, hulle was nog in die woestyn. Hulle sou net deur die Skelfsee, hulle sou net deur die Rietsee, en nou kom hulle agter. Die hele Kanaan het gehoor, God is met Moses. En dis die verskil in hierdie uur. God met Josua. Hy sê, Josua, ek sal met jou wees, soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. En hierdie woorde, so sal ek met jou wees, het weer eens, ook in die lewe van Josua, skokgolwe veroorsaak in die beloofde land in. Hoor wat sê die Bybel en julle sal dit baie goed onthou. En toe al die konings van die Amoriete ander kant die Jordaan na die weste was en al die konings van die Kanaaniete wat by die see woon, hoor dat die Here die water van die Jordaan voor die kinders van Israel uit laat opdroog het, totdat hulle deurgetrek het, het hulle hart versmelt en daar was geen moed in hulle vanweë die kinders van Israel nie. Prys die Here. Geen moed meer in hulle nie. Absoluut nie moed met hulle nie. Hoekom nie? Want God is nou met Josua soos hy met Moses was. Ek sal met jou wees. Ek sal met jou wees. Maar wat kort Josua? Josua kort 'n ondervinding. Josua, Moses het 'n ondervinding op die berg gehad. Onthou julle? Hy het nader gekom. God het vir hom gesê, trek die skoene van jou voete af. Die plek waarop jy staan is heilige grond. Nou Josua kort dit ook. En die Bybel leer my in Josua 5 en ek lees vanaf vers 13. En terwyl Josua by Jerigo was, slaan hy sy oë op en kyk, en daar staan 'n man teenoor hom met 'n ontblote swaard in sy hand. En Josua het na hom gegaan en van hom gevra, behoort hy by ons of by ons vyande? En hy sê, nee, maar ek is die leerowerste van die Here. Ek het nou gekom. Toe val Josua met sy aangesig op die grond en buig hom neer en vra hom, wat wil my Here aan sy diensknegt sê? Die leerowerste het Josua erken as die Here. Halleluja. En toe sê die leerowerste van die Here vir Josua, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waar jy op staan is heilig. En Josua het so gedoen. Luister vanaand, luister mooi, ons mag nie vergeet nie, die plek waar ons staan is op heilige grond, in die teenwoordigheid van God, deur die bloed van Jesus, staan ons ook vanaand, in die direkte teenwoordigheid van 'n lewende God, halleluja. En ek raak verskriklik opgewonde oor hierdie saak, want ek sien in hierdie uur, dat God die verskil gaan maak, in hierdie tyd. God met ons, maar meer, God in ons. God in ons. Die kerk het ook 'n ondervinding gehad. Die kerk was gebore uit vuur, met vuur en deur vuur. Hulle het 'n ondervinding met God gehad. En as daar ooit 'n tyd is waarin ek en jy moet begin bid en 'n ondervinding met God moet kry en op die berg vertoef saam met die Here, is dit nou. Is dit in hierdie tyd wat ons weer uitreik na God toe en sê, Here, asseblief, ons wil by Jesus wees, ons wil by die berg vertoef saam met die Here, ons wil in die heerlikheid van God ingaan, ons wil saam met Jesus wees, ons wil in die heilige teenwoordigheid van die Here verkeer. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik nie? Ek dink is wonderlik. En ek wil ons moet vanaand net weer in herinnering roep, dat Jesus Christus het ook eendag gestaan, voor hy opgevaar het hemel toe, het hy gesê, aan my is gegee, alle mag in die hemel, en alle mag op die aarde, en op 'n ander plek alle mag onder die aarde.
En ek kom vanaand na jou toe en ek sê vir jou vanaand, dat die verskil tussen my en die res van die wêreld, tussen jou en die res van die wêreld, gaan wees God met ons. Die apostel Paulus kon nie doen wat hy gedoen het sonder 'n ondervinding met God nie. Die Bybel sê vir my in Handelinge 18 die volgende, en ek lees vers 9 en 10. Julle sal dit onthou, want dit is nou so deurskemer. Hierdie is maar net 'n opsomming van daardie boodskap gewees. Handelinge 18, 9 en 10. En die Here deur 'n gesig in die nag aan Paulus gesê, wees nie bevrees nie, maar spreek en moenie swyg nie, want ek is met jou. Jy sien hierdie woorde, ek is met jou, maak die verskil. Die teenwoordigheid van God in ons lewens moet skokgolwe veroorsaak in die lig, in die geestesriem, oor die oostrand, oor die westrand, noordrand, suidrand, want waar God is, daar is heilige grond. Daar moet ek en jy bewus wees van die heilige teenwoordigheid van 'n lewende heilige God. Jesus is wonderlik vir ons gewees. Hy het deur sy bloed vir ons die deur oopgemaak om in die heilige teenwoordigheid van God te verskyn. Maar ons kan nie leef soos ons wil nie. Ons kan nie doen wat ons wil nie. Ons kan nie lui Christene wees nie. Ons moet aan die brand wees vir die Here. Ons moet vurig van hart wees vir Jesus. Ons moenie versleg in ons geloof en in ons werk tot die Here. Ek het vanaand gehoor by monde van pastoor Leslie dat gebed is nie werk nie, gebed is 'n voorreg. Ja, dit was vir my wonderlik geweest om dit te hoor. Gebed is 'n voorreg. En ek wil nou vanaand saam met hom stem, want ek het nog al die tyd gedink, gebed is harde werk. Want ek het gedink, dis harde werk om te bid. En ja, miskien aan die een kant is dit. Maar ek het weer wakker geword vanaand om te besef, dat gebed is 'n voorreg. Wat 'n wonderlike voorreg het ek en jy nie vanaand, om in die teenwoordigheid van God in te gaan, deur middel van gebed, deur die bloed van die lam nie. God is heilig. Die apostel Petrus skryf en hy sê, wees heilig, want ek die Here jou God is heilig. Wees heilig, want ek die Here jou God is heilig. Daai wees heilig is 'n staat van lewe waarin ons onsself bevind. Van dade, van leefwyse, want God se dade en lewe is heilig. En ek en jy moet ook so in ons heiligheid en ons bloedgewaste stand, moet ons die troon van God nader. Die verskil gaan wees, God met ons. En ek dink dit is nou 'n wonderlike tyd, 'n kragtige tyd, waarin ek en jy kan vertoef in die teenwoordigheid van die Here. En ek gaan dit vanaand vir jou sê. Onthou jy, ek het dit vir jou gesê. As iemand my vanaand, en ek trek 'n splinternuwe pak klere aan, en 'n spierwit met 'n wit das en 'n wit hemp en wit skoene en wit kouse en wit pakke klere, en ek stap daar en 'n boer nooi my uit en hy sê, kom kuier vir my hier op my varkplaas. En ek loop daar tussen die varke deur en hy spog met die beste vark en die grootste vark, en hierdie vark is die kampioen in Suid-Afrika, en hierdie vark gaan nou oor see, want hy gaan nou die wêreld beker inpalm, en ek het die beste varke. Ek wil vir jou een ding vertel, as jy daar uitkom, gaan jy lyk soos 'n vark, jy gaan ruik soos 'n vark, en jy gaan klink soos een. Want jy gaan sê, tog, kyk hoe vuil is ek nou. Is dit waar? Dis waar. Maar as ek en jy in die teenwoordigheid van die Here vertoef, dan gaan sy heiligheid op ons afsmeer. Sy heiligheid gaan op ons afvryf. Dit gaan 'n wonderlike ervaring wees. In sy lig gaan ons verlig. Sy lig gaan in ons lewe die heerlikheid openbaar. En dan gaan sy teenwoordigheid skokgolwe veroorsaak. Die wêreld gaan hoor in hierdie uur dat God sy kerk gaan besoek. In hierdie tyd, al kom ons nie by mekaar nie, sonder die toedoen van mensehande, gaan God sy kerk besoek. En God gaan persoonlik, ek wil amper sê, handpicked, sy liggaam by mekaar voeg. Hy gaan ons besoek, jy moet gereed maak vir hierdie besoeking, want hy gaan jou besoek.
En sy besoeking in jou lewe gaan begin skokgolwe veroorsaak in die geesteswêreld, in die natuurlike riem en hier op aarde. Gaan mense begin agterkom, God is met ons. Maar God bly nie waar daar 'n begeerte is na sonde nie. God wil hê dat soos hy heilig is, moet ons ook heilig wees. En ek wil ons aanmoedig vanaand. En ek wil vra dat ek en jy ons beste sal doen. Jy weet, dit is baie maklik, en ek ekskuus as ek nou myself in die rede val hier. Ons kan baie maklik die vers quoteer om te sê, ja, maar die woord van die Here sê, Jesus is met ons. Dis nie 'n teorie nie, my vriend. Die woorde, Jesus is met my, is nie 'n teorie nie. Die woorde, Jesus Christus is met my, is 'n bonatuurlike manifestasie van sy teenwoordigheid. En waar Jesus teenwoordig is, daar moet ons nie vrees nie. Daar kan ons nie vrees nie. Daar gaan God sy heerlikheid en mag openbaar. En ek sê dat hierdie tyd wat almal nou bang is en almal nou vrees en almal vreesagtig raak en rondhardloop, is dit die beste tyd vir God om sy hand uit te steek en sy liggaam aan te raak. En te sê, ek gee vir julle 'n nuwe lewe. Ek gee vir julle 'n nuwe krag. Ek gee vir julle 'n nuwe salwing. Ek kom opnuut in julle lewe in. Prys die Here. Prys die Here. En kyk wat gaan gebeur. Dit gaan skokgolwe veroorsaak. En soos God met Moses was, so was God met Josua. Soos God met Josua was, so was God met Samson, Dawid, Esegiel, Elia, Elisa, Jesaja, Jeremia, Daniel, die God van Daniel, die God van Daniel, die teenwoordigheid van God, maak die verskil in my en jou lewe. En net soos God met Christus was, halleluja, net soos God met Christus was, so is God met ons. Met ons. Met my en jou. God is met ons. Maar dit moet nie 'n teorie wees nie. As ek vanaand sê God is met my, dan beteken dit die skepper van die hemel en aarde is in my lewe en hy's gereed om skokgolwe te veroorsaak en my lewe 'n getuienis te lewer. Hy wie in my is groter as hy wie in die wêreld wees, en dit op sigself behoort skokgolwe in hierdie wêreld uit te stuur. Kom ek en jy bid opnuut vanaand en sê, Here, wees so teenwoordig in my lewe, en ek nooi uit om heeltemal totaal besit te neem van my, totaal en al, heeltemal in my lewe te kom wees, sodat daar skokgolwe kan uitgaan. In hierdie dae, ek wil dit hard en duidelik sê, gaan dit nie punte tel wie jy ken op aarde nie. Het gaan nie punte tel wie jou pastoor is nie. Het gaan nie punte tel wie jou maat is nie. Het gaan nie punte tel wie jou man of jou vrou is nie. Het gaan nie punte tel hoeveel geld jy in die bank het nie. Het gaan nie punte tel hoe pragtig jou huis en hoe pragtig jou kerk is en hoe pragtige voertuig jy ry nie. Het gaan nie punte tel nie. Maar in hierdie uur, God se teenwoordigheid, waar die kerk weer in 100% in oorwinning kan lewe, en in gesag kan lewe, en in die heerlikheid van Vader kan lewe, dit gaan die verskil maak in hierdie uur. Want ons lewe bestaan nie uit ons, wat ons besit nie, maar God met ons sal die verskil wees. Onthou julle toe Moses daar by die berg was, né? Toe sê die Here, gaan nie met jou saamtrek nie, ek gaan 'n engel stuur, sê, as jy 'n manier nie. As jy nie saam gaan nie, blyk net hier. Ek is nie gepla oor die goud, en die koper, en die yster, en die melk, en die heuning in 'n beloofde land nie. Ek sit hier by die berg, in die woestyn, waar dat net klippe is, en ek sal maar klippe kou, maar ek beweeg nie, want waar God is, daar wil ek wees. Mag die Here so begeerte in my en jou opwek, opnuut, dat ons kan sê, waar God is, wil ons wees. En mag God ook 'n begeerte hê in sy hart, om te wees waar ek en jy is, in sy teenwoordigheid. Dit moet 'n twee gesprek wees, moet 'n twee liefde wees, God vir my en ek vir hom. Jesus was lief vir sy disippels. Hy het hulle bemoedig
voordat hy weggaan, sê, meneer, moet nie bekommerd wees nie. Ek weet julle hart is bedroef omdat ek weggaan, maar gaan julle nie as wese agterlaat nie. Jesus het altyd gesorg dat hy by sy disippels sal bly. Want dit is sy begeerte gewees. En dis vanaand nog steeds so. Hy wil by ons wees. En weet jy wat? Ek wil ook by hom wees. Kom ons bid en vra God om met ons te wees. Vader, veroorsaak skokgolwe deur ons, Here, tot u verheerliking. Wees in ons lewe so teenwoordig. En laat ons in u teenwoordigheid so sterk verkeer, dat daar skokgolwe van ons sal uitbeweeg oor die goedheid van God, oor die koninkryk van duisternis, oor die regering van die anti-kris wat homself voorberei om geopenbaar te word. Here, laat daar skokgolwe gaan oor die wêreld, dat u vir almal vertel, dat daar in Sandra, daar in die Oosrand, is daar 'n ou gemeentetjie, waar God werklik is. Daar ver, Here, in Kaapstad, by 'n klein gemeentetjie, daar is hy waarlik, in die Oos-Kaap, in die Wes-Kaap, in die Noord, al 9 provinsies, Here. Laat u liggaam en die gees bymekaar kom, gebind deur die heerlikheid van ons Jesus. En laat u teenwoordigheid skokgolwe veroorsaak, van nou af tot in ewigheid. Dis my kinderlike gebed vir my gemeente, vir die liggaam van Christus, in die naam van Jesus. Amen.